already wanted it from 1820 to 2018. So that is the reason for it. It's not like, because if they agreed, they wouldn't have a council meeting to change it. I just want to make that clear. The second one, we don't look at amounts, Ahmed, we look at 30 days. 30 days, we don't pay within 30 days. When we do the next billing, which is before the, usually the third day of the next month, we disconnect electricity then immediately for businesses. For businesses, disconnect. Mr. Baba? Ja, goeiemiddag. Staan aan die punt vanoggend af. Goeiemiddag almal. Ja, my uitgangspunt en ek kom terug na die Municipal System Act, Section 4. Hierdie hele policies en goed wat julle nou hier praat. Er was nie een keer, behalwe op Facebook Live. Facebook Live kan ek nie sien as public participation. Want gaan check gou julle views op by Facebook live wat julle gedoen het. Dis nog nie eens meer as 10.000. Ek maak maar 'n skatting. So dit wil sê die broader gemeenskap het nie, dra nie kennis van wat hier gebeur in die munisipaliteit. Nou, die systems ek is clear. Enige beleid of enige services wat julle wil lewer of wil, as julle wil blok of enige iets, moet die publiek moet ten minste 'n sekere tydperk kennisgewing kry. Nou aan die begin het julle, kom ons begin sommer by die begin. Julle het geblok sonder om te sê in die eerste plek vir die smart meters. Sonder om die mense wie agter is, eers, onthou ons kry mos nie rekeninge nie. Nee, nee, ons mis alles deur e-mail. Nou almal kan nie meer e-mail nie. Almal kan ook nie e-mail nie. Maar die persoon se krag is geblok. Maar die persoon kry nooit 'n rekening nie. So, daar is uit. Die mense kry nie rekening nie, so hulle weet nie waar hulle rekeninge staan nie. Tweede enetjie. Julle het nooit uitgekom van die begin af wat julle begine blok het weer. In die nuwe boekjaar. Het julle nooit uitgekom na die gemeenskappe toe om die gemeenskappe te waarsku, nommer 1 oor die blokkery van die krag, nommer 2 oor die installasie van die smart meters, nommer 3 oor nou ons gaan nou weer blok en dis nie jou inkomste wat julle kan aangaan nie. So dit is waar die munisipaliteit ons nommer 1 gefail het as 'n instansie, as die government van die dag het julle ons gefail daar. En dit is hoekom ons hier is vandag. En dis hoekom die mense so oproerig is soos wat hulle mos nou sê hulle is, want opsgoed almal is mos hier, want die mense is oproerig. Julle het nooit die mense in kennis gestel nie. Nou as ek nie in kennis gestel word, maak byvoorbeeld die foon is op kontrak en ek word nie in kennis gestel nie en Vodacom blok my foon en ek kan niks meer maak nie. Dan gaan ek na Vodacom toe gaan en sê, jy, die man, jy het my nie gesê nie. Nou dis hoekom ons hier is vandag. Julle het ons nooit gewaarsku al hierdie goed wat julle implementeer wat die gemeenskap die seerste maak nie. Niks anders nie. As ons geweet het van die goed dat ons nie vandag hier gesit het. Dat ons in vrede by die huis gesit en gesê of ons het tussen mense geëducate wat by ons kom klaar. Nee, maar julle het mos geweet van die vergadering wat plaasvind, julle het nie gegaan nie. Nee, maar julle het geweet van die bespreking wat plaasvind, julle was nie daar nie. Dat is hoekom ons vra, burgemeester MM Direkteure so. Ons vra vir julle weer. 2 maande terug julle mense krag geunblok vir die smart meters installasie. Smart meters is geïnstalleer, die smart meters gee tonne probleme. Julle kan julle call center vra of probleme kom oor die smart meter en seker meer probleme wat inkom oor enige ander issues in die gemeenskap. Dis is hoekom ons hier is vandag. Ons wil vir julle vra, omdat julle nie vir ons in kennis gestel het nie, omdat julle die wet gebreek het, om nie vir ons in kennis gestel het nie. Doen die regte ding en unblock die mense se krag. Alles is net vir die maand, soos ons sê, totdat julle weer opmaak. Dan kan julle mos dan nou die deeglike Municipal Act volg en die mense in kennis stel. Los vir Facebook en vir WhatsApp channel, almal het nie phones nie. My ouma sit vandag, my ouma grootjie, Sy het vir my gister gevra, jong, wat blok julle so mense krag? Ek weet nie, sy soek op subsidie, sy is op 60-40 die burgemeester, ek wil dit maar net sê. Dit is 'n skande dat die munisipaliteit of die amptenare bang is om uit te kom na die gemeenskap toe. Weet julle dit ook? En vandag vra ek vir julle mooi. Net omdat julle geversuim het om julle deel te doen van die munisipaliteit se kant af. Wees die mense genadig. En ek dink nie, ek was nou met iemand terwyl hierdie hele master of 10 mense en hoeveel mense moet inkom, was daar nou iemand wat sy rekening kom betaal. So ek dink nie die mense gaan ophou betaal nie. Julle gaan nog steeds geld inkry. Maar ons vra vir julle, omdat julle geversuim het om die broader gemeenskap in kennis te stel. Doen die eerbare ding. Ons is in feestyd. Het is warm hier buitekant, ons mense lewe op suurstof. Ons mense kan nie krag, 10 rand se krag bekostig vandag nie, oor die beleide wat julle ingestel het sonder om die gemeenskap in te lig. So my vraag is en my pleidooi is, dink aan wat julle gedoen het, geversuim het julle taak, en verstaan hoekom die frustrasie hier buitekant is soos waar hy vandag is. Dis al wat ek wil sê.